Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Nou ons het so 3 dae oor om hierdie maand klaar te maak en hierdie reeks klaar te maak oor Jesus se woorde persoonlik aan jou. So ons gaan dit afsluit met so 3 van die groot woorde, groot sinne. Is moeilik om te sê wat is die grootste, maar net 3 groot is wat Jesus vir my en jou persoonlik sê. Kom ons kyk na die eerste een vandag, Johannes 12:46. Hy sê, ek het as lig na die wêreld toe gekom, sodat elkeen wat in my glo, nie langer in die duisternis sou bly nie. Hoeveel van ons voel so in die duister, nê? So in die onseker, so in die wat gaan gebeur, waantoe is ons op pad, wat is die toekoms van ons land, is God in beheer, wat gaan gebeur? Jesus sê, hey, ek het gekom, ek is die lig in die duisternis. As jy by my is en na my vashou, ek sal die lig wees vir die pad vorentoe vir jou, elke dag. Ek sal daar wees, jou lewe hoef nie in die vrees van duisternis vasgevang te wees nie. Kom ek en jy glo hierdie woorde van Jesus opreg in ons hart, direk aan ons en sê, ek hoef nie in vrees te leef nie, ek hoef nie in die duisternis te leef nie, Jesus is my lig, en hy het hier in my geskyn, en ek sal okay wees, ek sal 'n storie hê, ek sal getuig in hierdie duister wêreld, want Jesus is my lig. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie dat U my lig is en U lig gestuur het en 'n lig in my donker wêreld is. En Here, dankie dat ek nie hoef vas te val in die duister van hierdie wêreld en die vrese en die bekommernisse en die gejaagdheid oor alles wat kan verkeerd loop nie. Jesus is my vrede, Jesus is my lig, Jesus is by my. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.